Shalom Kurt, ek hoop het gaan goed met jou vanmorgen. Jy het een verskrikkelijke ding met my gebeur vanoggend. Ek het amper daarvoor geval. Ek het nie besef dat die duivel jou so op die manier kan aanval nie. Ek word wakker vanoggend en die Heilige Gees praat gewoonlik met my in die oggend. As ek wakker word en hy het nie vanoggend nie. Wel, ek het gedink het is hy. Hy sê vir my, jy moet jou sonde gaan bely dat jy gebore is. Jy moet sondebelydenis doen vandag, dat jy elke dag, dat jy gebore is, en dat jy bestaan. Maar weet jy, dit het so geklink asof het rarig van die Heilige Gees kon wees. Maar ek het, dit het my so ontstel. Ek sê, Heer, ek is skrikkelijk, ek sê toe, hardop, sê ek, Heer, ek sê, jammer, vergewe my sondes, dat ek gebore is. En toe gebeur dit, dat die Heilige Gees verdwyn, of nie verdwyn nie, stil raak. En hier stem gaan aan, en hy, ek dacht, dis die Heilige Gees eers, gaan sê vir jou ma, jy is jammer, dat jy ooit gebore is, dat jy suurstofdief is, en die woord suurstofdief, toe begin ek wonder, wacht bykie, wat sê die woord, dan ga ek suurstofdief, wacht bykie, dit kan nie die Heere wees nie, ek is nie seker of die Heere vir my so iets sal sê nie. Hoekom sal hy my maak? Ek sê toe vir meere, as u vir my sê, ek moet sonde belydenis doen, omdat ek gebore is, en een suurstofdief is, en ek moet elke dag sonde bly, en ek moet my ma om verskoning gaan vra, omdat ek lewe, hoekom sal u vir my dit sê, as Genesis 1 vers 31 sê, die alles gekyk het en u het gesê, alles wat u gemaakt het, was goed. U sê dan ook daar in Jesaja, dat kan u die vers toe onthou nie, en ek sê toe vandaar, dat wat u gesê het, dat I brought you forth from your mother's womb. 45, dink ek, sê seker nie. Ek my Bybel by my gehad nie. En dan sê ook in Jeremia 1 vers 5, dat from the womb I've called you for my work. 1 vers 5. En dan sê ook daar in Psalm 139 vers 13 en 14, dat I've woven you together in your mother's womb. You are fearfully and wonderfully made. Ek sê, Vader, maar kom sal u, en dan sê ook daar in Deuteronomium 32 vers 10, dat I found him in the howling desert, I instructed him and called him the apple of my eye. Ek sê, hoekom sal u my daai goed sê in die woord, as een van my sê, ek sê suurstofdief? En nou wil ek het toets, en ek sê toe vir hom, die woord sê in James 4 vers 7, submit to God, resist the devil and he shall flee. En ek vraag Here, volgens die woord, denk ek, is die duivel wat een skaap in skaapklere na my toegekom het en homself vermom het met die Heilige Gees stem. En ek vraag vir hom, geef hy my teken, wat ek, dat as ek een fout was, kyk die licht, die hemel, die by ons was bykie bewolk, daar was wolk in die licht. Ek sê, Here, as ek dan die suurstofdief is, en as het u wil is, wil ek u vra vir 'n teken in die hemel. As ek 'n suurstofdief is, as u my sien as 'n suurstofdief, wil ek u vra dat u die wolke sal toetrek, en my donderweer lig sal straal my dood te slaan om u. As u nie so dink nie, as u woord, ek glo wat die woord sê, as die woord die waarheid is, en ek glo dis wat die woord van my sê, en ek glo hierdie is nie van u nie, as hierdie nie van u is, die wil ek vra dat u die son sal dat ek die son kan sien, want dan kan u nog hierdie son sien, die wolke was voor dit. As omtrent 10 minute later, toe ek kyk, dus al die wolke weg en die son is helder en duidelik. En ek besef toe nie, weet jy wat, hierdie is nie van u nie. Dis is in 'n erkry toe die skrif wat sê dat hy kom soos 'n wolf in skaapklere. So, nou moet ek regtig om sonnebelydenis doen van, dat ek gedink het, dit is die Heilige Gees. Maar weet jy hoe makkelijk kan die mens val vir dit? Ek het nie besef, dit was so eg,
dat hy jou so kan triek. Nou, jy weet, iemand soos ek, wat in die wat suiwer in suiwerheid staan, en in die woord is, en wat die woord ken, en wat geleer is, om alles met die woord te staaf, selfs vir dit kon geval het. Maar ek het op 'n stadium besef, dat something is not right. Hier is iets hier reg, want intus toe ek besef, dat die duivel, vir my actie probeer lieg, en hy actie die Heilige Gees stem probeer namaak het. Maar die ander ding wat ek ook toe besef het, wat ek eerst nie na gekyk het nie, is die stem, water vandaan, water kom gehoor in my kop, of in my, hier op die krop van my maag. Ek het in my kop gehoor, nie in my krop van my maag nie. En dis hoe jy ook kan onderskei. En ek het toe besef die woord, en toe ek die woord begin spreek en sny, en toe lig die sluier, toe sing ek, hier hardloop die duivel weg in sy skaapklere, en die verander weer na wolf. En ek het dit nie besef nie, wie hoe makkelijk kan mense val vir dit? Is ek dit vir dit amper geval het? Wat van mense wat nie sy hulle gesê, sy stem behoorlik kan hoor nie, en wat nie ek sê geleer is, en so gebombardeer is met die woord soos ek nie? Hoe gaan hulle dit kan hanteer? Dis ook om mense val vir hierdie goed, en dan gaan pleeg hulle selfmoord. En sulke goed, ek het nie besef nie. En ek het nie my ma gesê, ek is jammer, ek is gebore nie, want ek het geweer, ek het toe nou achterkom, maar kan nie glo, dat die mens moet so in suiwerheid en heiligheid wees, anders gaan jy dit nooit achterkom, jy so, ja, ek gaan nou weer sonde blydnis doen, vir hierdie, dat ek amper daarvoor geval het. Maar ek het ook nou geleer, jy weet, jy moet onmiddellik het met die woord staf, jy moet onmiddellik, ek moes van die begin af onmiddellik die woord gevat het. Dit was net vir my so skokkend. Ek so gehuil, en ek het so vir die Here gesê, ek is nou jammer dat ek gebore is, en ek het dis waar ek besef het, wat sê die woord daar oor? As mense nie gaan besef jy met die woord vat nie, nee, ek sê vir jy, as ek nie besef het, ek moes gaan dit staaf het met die Bybel nie, nee, het ek 10-10-1 nog steeds in my trap geval. So, en nou weet ek, maar die woord wat in my kop gekom het was, ceased of death, te weet ek wel, that I've heard that before, I know that's not from God. So, ek wil net dit sê, en dit is my baie scary, ek het 'n bietjie geskrik vir dit, maar mens moet so versigtig wees, so bedag wees, so, okay, baie dankie, ek het dus 'n les wat ek moes leer, ek dink ek deel het met jou, want ek dink daar's baie mense wat daar verval, maar nou ja, ek is daarin nou, ja, so, ek is fine nou, ja, mens moet so versigtig wees, dit is 'n wake-up call, dat jy moet ten alle tye waaksaam wees, en hy val vir jou al die nacht, jy wil oggend as jy wakker word, is waarmee die meeste aanval, so ja, ek het daarom gelukkig onthou om die swaard te swaai, en so dit is wat my gered het, en ja, nie, Heilige Gees is nou, praat weer met my, so dit is nie, so nou so, ja, nou kom ek achter, nie, dit was nooit van hom nie, ok, shalom.